Hartlike goeie môre. Ek groet julle vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam op hierdie pragtige besonderse dag. Man, ek wil vir elke vader, wil ek vandag gelukkige Vadersdag toewens aan elke pa. Mag die Here jou seën en jou opnuut in elke afdeling van jou lewe vernuwe en suiwer sodat ons saam kan voorstap vir die groot taak wat deur God aan ons gestel word as man, as pa, as oupa, leier, priester, hoof en koning van ons huise. Geniet elke oomblik saam met die wat vir jou lief is. Gebruik elke kans om nog nader aan jou geliefdes te kom. Werk aan jou foute en stel Jesus onvoorwaardelik eerste as jou rolmodel. Dank u ook vir ons hemelse Vader vir die voorreg om 'n pa te kan wees. Aan hom kom al die lof en eer toe. As priester, hoof en koning van jou huis, gaan daar in die nabye toekoms nog baie uitdagings, besluite en keuses gemaak moet word. Jy is in beheer van jou boot. Jy is die bestuurder van jou voertuig. Jy is die kaptein van jou vliegtuig. Gaan jy luister na jouself? Gaan jy luister na ander mense? Gaan jy luister na Satan? Of gaan jy luister na die stem van die Heilige Gees? Die keuse is natuurlik in jou eie hande. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. God het vir jou 'n geestelike reg en taak bo die vrou gegee met die doel en verwagting dat jy jou boot, jou motor of jou vliegtuig reg sal beheer en bestuur tot lof en eer van sy heilige naam. Dit is absolute groot verantwoordelikheid wat deur God aan jou gestel is. Moenie 'n gemors daarvan maak nie. Terwyl jy nog lewe, het jy 'n kans om reg te maak indien jy wel 'n gemors daarvan gemaak het. Doen dit nou. Moenie uitstel nie. Ons lewe in 'n tyd waar jou lewe binne sekondes verander kan word. Kyk na jouself. Leef jy op God se vlak of nie? Ja of nee? Is jy 'n voorbeeld vir jou huisgesin? Ja of nee? Die tyd het aangebreek vir elke pa om sy kruis op te tel en leiding te neem. Wys vir jou gesin hoe lyk liefde. Wys vir jou gesin hoe lyk genade en hoe lyk vergifnis. Wys vir jou gesin hoe dankbaar jy is om hulle in jou lewe te kan hê. Wys vir hulle hoe lief jy vir hulle het. Lees jou Bybel. Bid elke dag. Spreek seën, liefde en beskerming oor jou geliefdes uit. Trek die wapenrusting aan. Plei die bloed van Jesus oor jou huisgesin. Vra vir God om die muur van vuur om julle te wees. Vra vir engel om julle te beskerm teen die slinkse, perverse, agterbakse, geestelike aanvalle van Satan en sy bose koninkryk. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit en sondig nie meer nie. Leer jou kinders wat sonde is. Loop voor, wees 'n voorbeeld vir ander en vir elke lid van jou huisgesin. Die tyd is nou. Ons God is 'n God van orde en van wette, van reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie God van wanorde, ongehoorsaamheid en wetteloosheid nie. Dit is baie belangrik dat elke pa sy verhouding met God sal regmaak. Jy wil God se seën en sy hand en beskerming oor jou huisgesin hê. God kan jou nie beskerm as jy buite sy riglyne bepalings lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag of autoriteit optree of wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Kom terug op God se vlak. Doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe. Toets die woord met die woord. Al lyk dinge vir jou hoe reg en perfek, al dink jy jy is 100% reg, maak seker en toets jou opinie of uitkyk op die lewe met die stem van die Heilige Gees. Dit is kritiek en baie belangrik. Daar staan geskrywe, Spreuke 14:12. Daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Jy is die priesterhoof en koning van jou huisgesin. Maak die regte keuses en besluite. Daar's 'n baie fyn lyn tussen reg en verkeerd, tussen goed en kwaad, tussen lig en duisternis, tussen leuen en waarheid. Net die stem van die Heilige Gees kan jou lei in waarheid. Soek die Here op, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Soek alle eers, ekskuus tog. Soek alle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Maak 100% seker God kom eerste en hy sit op die troonstoel van jou hart. Dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid om 'n pa, 'n man, 'n oupa, voorsiener, 'n leier, 'n priester, hoof en koning van 'n huisgesin te wees. Moenie 'n teleurstelling vir God en vir jou naaste bestaanis wees nie.
'n beter gemeenskap, 'n beter samelewing begin by jouself. 'N beter Suid-Afrika begin by jouself. Vir elke man wat nie kinders het nie, ongeag wat ook al die redes daarvoor is, wil ek vandag die volgende boodskap gee. Luister mooi. Loof en prys God in goeie en slegte tye. Moenie 'n obsessie daarvan maak nie. Klim soos Simon Petrus uit die boot uit en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God, hy is in beheer. Niks is vir hom onmoontlik nie. Daar's duisende kinders hier buite wat in weeshuise groot word. Kinders wat deur onbetrokke pa's en ma's weggegooi en weesgelaat word. Steek jou hand op vir die Here. Wees dienbaar en bruikbaar vir sy koninkryk. Wees bereid om 'n verskil te maak, al is dit finansieel in 'n kinderhuis of in ou mense se lewens hier buite. Doen dit vir God, nie vir jouself of vir ander nie. Verheerlik God deur jou gehoorsaamheid. Elke mens op hierdie aarde is deur God geskape. Vir hom is elke siel belangrik. Jy's 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. Jesus het ook nie kinders gehad nie, maar tog het hy miljoene van hulle in sy gedagtes, in sy hart gedra die dag toe hy sy lewe vir ons almal aan die kruis opgeoffer het, toe hy sy lewe vir ons gegee het. Jesus se hele lewe het oor ander mense gegaan, nie oor homself nie. Sien die positiewe in die negatiewe raak. Gaan maak 'n verskil. Doen wat Jesus sou gedoen het. Hy is immers ons rolmodel hier buite. Ter afsluiting wil ek graag eer en erkenning gee aan ons Vader in die hemel. Nog nooit het hy ons gelos of ons verlaat nie. Al dink baie mense so. Ja, God oordeel straffe vir geld. Hy tree op. Hoekom? Want hy kan. Hy is God en hy is in volle beheer wat hier buite aangaan. Vir my is dit 'n absolute voorreg om hom persoonlik te kan ken, om my kruis te dra en om te verheerlik deur my geloof en my gehoorsaamheid. Hy is die lamp vir my voete, die lig vir my pad. Aan hom kom al die lof en eer toe. Mag God se perfekte wil geskied. Hy is immers alles. Hy het immers alles en almal geskape. Daar staan geskrywe. Jakobus 2:19, glo julle daar is net een God. Dit is reg, die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Matteus 4:10, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Eksodus 20:2-6, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak wat van bo in die hemel is of wat onder op aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys my barmhartigheid aan duisende wat van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Johannes 14:6, Jesus antwoord, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. My liewe broer, suster, wees geseend in die Here Jesus Christus. 'N baie, baie mooi en geseënde Vaderdag word vir elke paar toegewens. Ons is en ons bly altyd lief vir julle. Geniet die bederf, die geskenke, die lekker eet. Vriendelike groete en seën, Kurt Jordaan. Mooi dag daar vir almal. Amen.